Goeiemôre luisteraars. Rekord het al voorheen berig oor die gesteelde rendiefstal wat plaasvind wanneer huis leeg staan in Klokkelaan. En baie lesers het gesê dat hulle kan dit nie glo en verstaan nie, want dit gebeur nie so erg op ander dorpe nie. En ons het vanoggend besluit om vele voorbeelde te wys van een huis wat letterlik vir 5 weke leeg gestaan het, wat hulle begin stroop het. En ons gaan vele voorbeelde wys en ons gaan julle deur die hele huis in goed vat. Dit is ongelooflik hoeveel huise in Klokkelaan gestroop word van vensters, kopers, die handvatsels en daai tipe goed wat dan aan skrootwerwe verkoop word vir geld. Maar dit is nie net 'n sekere groep mense wat dit doen nie. As gevolg van die werkloosheid ook word singplate en bakstene gesteel spesifiek vir die doel om huise in goed te bou. 'N Voorbeeld hiervan is ons staan spesifiek voor een huis. As jy kan kyk, sal jy sien hier staan is bakstene wat geplavei was binnen die erf, en die kinders uitgebring oor die draad, hier kom pak met en die singplate afgehaal van die afdak af en het hier kom los. Al wat nou gebeur is, eenvoudige bakkie of 'n kruiwak kom stop, hulle laai die bakstene op en hulle dra dit weg township toe. Ek het nou net vir jy gewys die bakstene wat voor die huis gepak is, en as jy nou hier sal kyk, sal jy sien die bakstene was hier geplavei gewees en dis hier uitgehaal en gevat en daarvoor gepak vir iemand om te kom oplaai. As jy na hierdie kant toe kyk, sal jy sien dat die afdakke en hulle het reeds begin om van die lossingplate van die afdakke te vat en te verwyder. Hulle vat net die goed. Dink daar's geen verantwoordelikheidsin of word van vader met goed los nie. Dit is nie net die singplate en bakstene en daai tipe goed wat buite gesteel word nie. En soos ek genoem het, hierdie huis het vir 5 weke leeg gestaan. En as jy hier na die bome kan kyk, 5 weke terug was hier bome gewees. Ordentlike groot bome. En jy sal sien dat die bome is afgekap. En dit het gedurende die dag plaasgevind terwyl hier nou niemand was nie. Hulle sal eenvoudig net in die erf inkom en hulle sal begin om bome en goed af te kap. Dit is so dat hierdie een spesifieke boom het verlede week donderdag nog gestaan. Dit is nou maandag, 4 dae later, en hier is absoluut niks van die boom oor nie. Soos jy kan sien is alles afgesaag en gevat wat hulle kon vat. Dis die tipe vandalisme waarmee 'n huiskoper sit in Klokkelaan sodra hulle huis verkoop of huis leeg staan. En dit is nie net hier 'n probleem nie, dis in ander dorpe ook 'n probleem, maar dit lyk asof dit al meer algemene probleem in Klokkelaan is. Dit is maar net 5 weke wat hierdie huis leeg staan en dit is duidelik dat heel wat skade al reeds aangerig is. Daar word gedink om raad die wering is dit onmoontlik dat daar geblinde sal word. Gerard Olivier van die Rekord het gaan ondersoek instel. Een van die dinge wat gereeld gesteel word is die vensters se handvatsels. Soos julle kan sien is dit reeds gesteel en toegemaak met draad om verder toegang tot die huis te verhoed. Die badkamer is een van die vertrekke wat die grootste skade gelei het. Die ligte is reeds verwyder, toegang tot die dak is verkry om koperdrade te steel wat dan verkoop word. Pype word vermis. Die diewering is heeltemal verwyder om sodoende toegang tot die huis te verkry. Die rekord voer aan dat die wat inbreek nie net gekoppel word aan een ras nie, maar aan beide blank en swart. En dat hierdie geld wat hulle dan ontvang gebruik word om dwelms of drank te koop. Dit is belangrik dat ons as 'n gemeenskap saam staan om hierdie soort misdaad te monitor en selfs te verhoed. Indien jy enige inligting rondom hierdie geplundering van huise het, skakel jou naaste polisiestasie. Hierdie is jou nuus in 'n flits, Rekord. Nou weet jy.